Krieketskrywer van Sport 24. Hoe sê jy die eerste dag se spel opsom? Ek dink 'n klinkende dag in Suid-Afrika se guns. Goeie terugvegpoging na die treurmare in Durban. Ek dink ons kolvers het vir die eerste keer werklik nie net in die reeks nie, maar ook in die kort seisoen sover hulle steek behoorlik afgedruk. Dink jy dit was 'n goeie kolwerk geweest of hoe sê jy se Sri Lanka se balwerk? Ek dink 6 van 1.5 toe sy van die ander. Hulle balwerk was power. Hulle balafrigter het na die tyd erken. Dit is waarskynlik hulle swakste vertoning van die reeks geweest. Maar ons het ook gesien dat loshoue en swak konsentrasie die Suid-Afrikaanse kolwers op paadjies geëis het by tye in die res van die reeks. So die balle, die swak balle moes nog steeds weggesit geword het vir 4 en ek dink ons het vandag uitstekend en onsself baie beter aangepas as in die eerste reeks. So. Dit was Jacques Callis se 150ste toets, hy is die eerste Suid-Afrikaner om 150 toets te speel. Hoe sien jy sy vertoning op Sondag wat op so 'n groot dag kom? Ek dink dit getuig net van die karakter wat Jacques Callis het. Hy was onder effense druk geweest, nog 'n vreemde posisie vir hom om homself te bevind na sy twee nulletjies in Durban. En ek dink hy het sy hand vol kritici stil gespeel vandag met hierdie week. En wat dink jy gaan môre gebeur? Hopelik meer van dieselfde vanuit die Suid-Afrikaanse oogpunt. Soveel as moontlik knoppies op die tafel kry, 'n groot eerste beurt sorg dat ons net een keer kolf. En soos Alvira Pieters en Marit het gesê, die blad was reeds besig om te verkrummel en dit kan net moeiliker raak om te kom. Thanks.